Môre, dis vanoggend die 9de van die 10de maand 2020. En ek wil vanoggend gou-gou vir julle sê, jy moet vanoggend kies of 'n koppie koffie of 'n koppie tee. Nee, jy moet vanoggend kies of jy gaan van hierdie goedjies vir jou aanskaf. OK. En jy gaan hulle in jou koffer dra. In 'n rugpouch. OK. En jy kan lekker tuinwerk gaan doen met hulle, want jy het altyd jou beskerming by jou. God of War, wie dit gespeel? OK. Of jy kry vir jou 5 liter petrol en 'n koppie. Gooi vir jou die petrol. Sit dit langs jou bed neer. Hou vir jou big lighter en jou koppie gereed. En wanneer die booswig dan deur jou gesluitte deur wil inbreek, dan maak jy die koppietjie vol petrol en jy wag vir hom. Jy wag. Rustig. En wanneer hy dan deur daai deur breek, dan gooi die petrol in sy gesig en jy light. Dit gaan jou 'n kans gee om weg te kom. Genoeg petrol om sy aandag 'n bietjie weg te vat. Maar dit gaan jou nie beskerm nie. Dit gaan jou nie lekker laat slaap nie. Wat jou wel lekker gaan laat slaap is 'n skoon gewete. Skoon gewete. Hoe kry jy 'n skoon gewete? Deur nie rond te loop nie en deur hierdie boek te bestudeer. En deur alles te doen wat hierdie boek vir jou sê om te doen. So mense, in 'n oogwink kan hierdie voontjie van jou, hierdie ding kan hy afgesit word deur die vyand. So wie is die vyand? Satan. Waar sit die vyand se hart? Waar sit sy hart? In die kerk. Die kerk wat die merk van die dier op jou voorkop sit. Die dier se hart is die kerk. So ek vra vandag vir julle op die 9de maand van 2020. 9de van die 10de maand van 2020. Los ek hierdie boodskap by jou. By jou. Ek sê vir jou. Hulle kan in 'n oogwink hierdie kommunikasie tussen jy en jou geliefdes afsit. So. En hulle kan dit beheer. Sodat net die vyand met mekaar kan praat. Het jy 'n plan? Is jy gereed? Ek dink hierdie mense besef dat die vyand besig is om vlees teen vlees op te hits nie, want hy sien hy kan niks reg kry teen die bose magte in die lig nie. Nou maak hy die bose magte hier in die kop teer mekaar. En nou is dit wit teen swart. OK. So, wat is die plan? Hierdie boek sê in Psalm 91 dat jy beskerming sal kry deur die Vader. Nie deur jou machete of deur jou petrol of deur enige alarms nie. Maak jy vandag seker, jy, dat jou familie weet waar in die Noord-Kaap om by mekaar uit te kom. Want as jy nie in die Noord-Kaap 'n plek vir hulle vandag op die 9de van die 10de maand 2020. As jy nie vandag vir hulle gesê het waar jy mekaar gaan kry in die Noord-Kaap nie,
gaan jy nooit ooit weer jou geliefdes sien nie, boervolk. Nooit ooit weer nie. Want van hulle gaan met hierdie goed doodgemaak word. So kontak hulle vandag nog. En sê vir hulle, waar in die Noord-Kaap julle mekaar gaan kry. Want in Gauteng, in Mpumalanga, in die plekke gaan julle dit nie oorleef nie. Want dit is Sodom en Gomorra. Ok. Weet jy hoe kan een mens die boodskap vinnig deel? Sodat jy ook, want daar is net 5 mense wat hierdie ding sien, wat ek maak, want ek word geblok. Die vijand mag my nie aanraak, soos Job nie aangeraak mag word. Nou kom ek en ek deel die boodskap met jou. Hoe kan jy hierdie boodskap deel? Jy gaan onder na die knopje toe wat sê share. Dan druk jy om. Dan gaan jy na die gedeeltes toe op Facebook waar hy sê groepe. Dan gaan kies jy een groep. Dan skryf jy een kort boodskapie. Belangrike boodskap. Ok, dan deel jy dit. So gauw as moontlik. Deel dit ook op WhatsApp. Ek gaan dit onder 10 minute hou. Maar maak vandag nog een afspraak met jou geliefdes. En sê vir hulle waar in die Noord-Kaap julle mekaar gaan kry. Ons sal die skole oorvat. Ons sal rug teen rug kan staan in die Noord-Kaap. Ons sal die grense kan toemaak van die Noord-Kaap. As julle gaan luister. Maar as julle nie luister nie en julle bly daar waar jy nou is, groet vandag jou mense. Vandag. Want wanneer die lockdown gaan kom, dan is die ark se deure toe. Want dan weet hulle, wanneer die lockdown verby is, gaan ons opstaan teen die vijand. Die vijand het nou vlees geword. Kyk, so as julle dalk van 'n bietjie meer planne wil hê, kontak my vandag. My nommer is 061-508-9880. Kontak my met planne, kontak my met idees, want ons sal vandag nog vir mense soos Ralea, by wie Mariska bly, moet kry om julle dogters te leer om beskuit te bak, en koekies te bak, en goed te bak wat die manne gaan gebruik op die grensposte van die Noord-Kaap, terwyl hulle by die skole oorvat in die Noord-Kaap, polisstasies oorvat in die Noord-Kaap, 'n kruisie langs die pad gaan ons nie help nie, 'n gebed, onder Spreuke 28 vers 9, gaan ons nie help nie. Jy vra nie jou dominee om jou te help nie. Want jou dominee is die satanse hart. Se hyenas, skaarvuis, se hyenas. En as jou dominee nie gaan bekeer na die oorspronklike name toe wat hierdie boek vir ons geleer het, waarin Halleluja beskikbaar is, of waarin die naam van die Vader in die woord Halleluja sigbaar is nie. En julle die straf ontvang van Romeine 1, opdat julle julle goedkeuring gegee het. Deel die boodskap. Kontak my en ondersteun my vrou. Want sy suffer. En die tyd is verby. Red Oktober het begin. En hierdie deur gaan nie toegemaak kan word nie. Die seël is gebreek. Geniet julle naweek en slaap rustig.
as jy kan. Maar glo vandag vir my, as jy die Sabbatdag ontheilig, as jy jou baas, wil behaag, bo die Vader, deur op die Sabbatdag te werk, of deur op die Sabbatdag inkopies te gaan doen, of deur op die Sabbatdag by jou vrou in te gaan, dan is die Vader nie, bo hulle nie, en dan gaan hulle uit die pad uitvee. En jy mag dalk alleen gevind word, soos die mannetjie, wat by die paal alleen geveg het met sy kalhande vir sy eie lewe. Wil jy regtig slaap, gemaklik en diep? Wil jy rus, of wil jy beklei vir die rest van jou lewe? Vir die piekie tyd van wat daarvan oorblijf van jou lewe. Dis tyd, boervolk, om wakker te word. Dis tyd om die grense van die Noordkaap in te kom. Hoeveel keer het ek dit al gesê? Maar jy wil nie die goed gebruik nie. Gaan lees nou. Handelinge 3, vers 23 is vir jou geskryf. Lekker dag.